En dit is Anna. Hallo. Welkom Anna. Dankie baie. Ons is hier in een baie, baie koue bloemfontein, maar ons gaan vandag al van Anna een paar vrae vra. Anna, is jy reg? Ek is. Hier gaat ons. Wat is jou gunsteling dans? Ek het nie net een nie. Oké, noem allemaal. Oké, ek hou van die cha-cha, hy is lekker vinnig en cheeky, en ek hou van die western swing. Die western swing is ook cheeky, maar nie so vinnig nie, maar most of all hou ek van die muziek. En dan hou ek van sokkie, soos Gustav gesê, hy hou van die sokkie, want dis lekker social. En daar is nie reels nie, so jy kan doen wat jy wil. En dan Paul dance. Want Paul dance bou die confidence en die boelijf en alles is net van. Dat is hy, goeie antwoord. Wat is jou gunsteling oefenprogram? Ek het nie een nie, maar oké, okay, ek hou van allemaal. Latinx en Pilates is uitstekende combinaties, maar Corfit is net so goed en dan natuurlijk val Paul dance ook onder oefening. Dit doen ja. So, allemaal, ek hou van alles waar ek kan gil op die studente. Ja, ons het actually nou die dag uitgevind. Anna, wat is jou fan? My fan is Pyn. Dis nie 'n bynaam nie. Okay? Ek is Anna Pyn, nie Anna die pynmaker nie. Ja, en daar was 'n paar studente wat confused was en onseker was oor waar kom die pyn nou eintlik in? Wat is ek? Okay, wat is die lekkerste klas om aan te bied? Privaat klas of 'n groepklas? Dit hang ook maar af van dag tot dag. Party daar is die groepklasse baie lekker, dan feed jy lekker af van jou hele groot groepklas en hulle energie. Ander daar is ek weer lus vir die one-on-one om bietjie dieper te kan gaan in techniek. Ok dan, wanneer het jy begin dans en oefen? Dit was circa 2005. Ek denk toe ek by jou begin line dans, dit was 2005. Ok, so dit is baie baie lang terug. Anna is actually nou al die langste saam met ons. Yeah. Sy het begin toe sy op school was. Wat is standaard was jy? Ek was graad 9, standaard 7. Jo, ok. Ja. Dit is baie lang terug. Ons het basically vir Anna groot gemaakt in die studio. Dan is ek furniture. Ek is die verstrooide teacher, maar sy gaan my nie wegjaag. Wanneer het jy by Dansation begin teach? Was dit standaard 9? Iewers in standaard 9 het ek begin teach, denk ek. So dit was 2007. Hoe het jy by Dansation uitgekom? Ons favorite story. my maat gewerk by die kinderhuis en Kat het van die dansklasse, line dansklasse gegee vir die kinderhuis. En ek het die eendag gesê ek wil saamgaan. Toe like ek het, toe begin ek saam dans, toe dink arme ou Kat, ek is ook een van die kinderhuis. Kinders het nie geweet, my ma is my ma nie. Maar dit maak nie saak nie, dit is nie krisis nie, ek het lekker saam gedans. Maar ja, dit was nogal bykie awakening toe ek die dag besef, o jyne ma, hierdie kinderhuiskind noem dan vir die vrou ma en nie tannie soos al die ander nie. En toe klik ek eers, o, dis actually haar ma. Maar in elk geval, ons is blys uit by ons uitgekom. Wat van teach maak jou gelukkig? Om die beste van elke student daar diep onder te gaan uitgrou en hulle self te verlos. Dat is hy. Wat se raad sal jy vir iemand gee wat graag by die studio wil aansluit, maar onseker is oor waar om te begin? Maklik, e-mail verkeerd. info@dansation.co.za. Dat is hy, daar het jylle die antwoord. Wat se raad het jy vir die jong mense daar buiten wat tans dink hulle weet alles? Wie sê hulle? Mens weet nooit alles nie. En as jy denk jy weet als, ons het altyd ietsie extra om vir jou te leer. Daar het jy dit nou, van Anna af. Bye bye! Bye bye!